Nou kyk nou wat het ons hier. Heerlik by die see. Maar ons praat al so lank en dit is waarvan ons praat, is om lekker te kom koffie drink en ons ontmoet mekaar en ons verduidelik gou. Een ding wat ek vir jou net graag wil sê, ons maak ons nou daai blue diamond, die fyn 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 voer. Nou wat Johan nou reg gekry het, hy daai fyn, daai blue diamond, kan jy sien, dit lyk heeltemal anderster as wat die ander voere lyk. Hy's grof, hy's lekker grof, maar hy het daai fyn binne in hom. Met ander woorde, nou hoef jy nie by my nou dadelik te sê, tensy jy daarvan hou, om te sê maar ek soek die blue diamond ook nie. So ons probeer met dit wat jy daar het en met dit wat jy hier het, hengelwater toe te gaan en suksesvol te wees. Ja nee, is reg hoor, maar hierdie goed gaan my floaties. My Mava floaties en my Mava paste. Hoe Maar jy, maar hoe lyk hy Hannes, vir jou? jy hengel mos nou al klaar met die Mava poeier, nê? Nee? Ja, En wat is jou ervaring van hom? Fantasties. Veral as jy daai deegie maak, daai deegie wat so pragtig oranje is. Is fantasties. Maar jy het net vir my gesê jy het vir jou nou pitte gemaak ook, nê? Ja, my pitte, maar hulle moet nog rus. Maar ons Ek gaan kan nou nie al die secrets weggee Nee, voor die nee. volgende klap kom. Nee, ons gaan, ja, ek wil net so sê, ons het nou al 'n paar artikels gedoen oor Paarldam. En ons het so, jy weet, as die ouens sê jy kan nie met 'n mielie aankom nie, dan is ek in my persoonlikheid is net nou sal ek jou wys. En nou dat jy sê die groot is, toe dit gereën het en julle daai groot karpe daar, jy weet, in die grasse gekry en hulle soek mielies. Nou ja, nou sal ek net my lamppale weer moet uithaal en kyk of 'n oue Mava mielie lekker ver kan stoot dalk met 'n deegie. Maar dankie dat jy gekom het en Ja, is 'n groot dankie dat ons plesier. mekaar uiteindelik nou nie meer WhatsApp nie, maar ontmoet het. Ja. En dankie dat jy ons produkte gebruik.